Geboorte van Lente deur A.G. Visser. A.G. Visser was natuurlik een van Afrikaans se eerste en groot skrywers wat nog gekom het uit die 1800s. Hy het onderwys geswat in Kaapstad. Hy het uit die Kaapkolonie het sy gesin gebly in Carnarvon en hy het toe in Kaapstad sy onderwysopleiding klaargemaak en van daar het hy van 1901 tot 1906 gaan medies swat in Edinburgh in Skotland. Toe hy teruggekom het, het hy 'n dokter geword op Carnarvon en toe uiteindelik geëindig in Heidelberg. Mens kan sien hy gebruik nog baie mooi ou Afrikaanse woorde wat mens nie baie hoor nie, maar mens hoor dit dikwels in daardie deel van die Kaap dat mense praat van 'n reend in plaas van 'n reën. Hier is natuurlik 'n gedig wat gaan oor hoe die natuur homself elke keer hernie en hernie en hernie. En mens kan selfs ook, hy gebruik die simboliek of die metafoor van 'n verhouding tussen twee mense om te wys hoe die natuur homself baie keer uitwoed en homself herstel en dan weer van as 'n mens van te naby af kyk, dalk lyk of dit heeltemal uitmekaar val en dan weer bymekaar uitkom. Geboorte van die Lente. Gelukkig en bly was die dag toe die reën met die sonskyn gaan trou het. Veel verwig die boog wat die lug vir 'n troupersent kunstig gebou het. Getwis het al eens op 'n dag met 'n storm verwytende woorde. Die sonskyn verdwyn en die reën word 'n haalbui, koud uit die noorde. Versoen raak alweer en betaal agterstallige liefde met rente. En sonskyn en reën juig tesame oor 'n liewe klein dogtertjie, Lente. Wanneer ek na A.G. Visser se gedig Geboorte van die Lente kyk, dan is dit vir my 'n gedig wat oor soveel meer as net die seisoen gaan. Dit gaan oor vernuwing. Dit gaan daaroor om deur 'n moeilike tyd te gaan en hoop te sien aan die einde van jou moeilike seisoen. In hierdie gedig is die winter iets wat kaal is. Dis dood, dis leeg. En in baie kere in 'n mens se lewe is dit hoe ons seisoene in ons lewe ook is. Dis dood, dis leeg. Dit is hoe ek hierdie gedig ervaar. En wanneer die lente kom, dan kom daar hoop. Daar kom nuwe lewe. Dis asof die winter amper weer asemhaal. En in hierdie nuwe lewe en in hierdie nuwe hoop blom alles. Ons moet soms deur die dor, die donker, die seer gaan voordat ons by die lewe en die nuwe dinge kan uitkom wat die seisoen vir ons inhou.